teks by Samuel. Dit is Samuel hoofstuk 13. Dit is 2 tot 36 vers die teks hierdie vir die sensitiewe kykers nog moeilik is. 2 Samuel hoofstuk 13. Die eerste 15 verse is die res van die storie wat jy by die huis gaan klaar lees. Om verder te lees, dit is baie interessant. Jo. Toe het daar een ding gebeur. Een lekker manier om een story te begin. David, sy seun Absalom, het een mooie sister gehad met die naam Tamar. Amnon, ander seun van David, het op haar verlief geraak. David het weer eens een vrou gehad, en hierdie is een brother en sister van another mother. Vers 2. Hy was siek van begeerte na sy suster Tamar. Want sy was nog een maag en dit was vir hom onmoontlik om by haar uit te kom en iets aan haar te doen. Hoor julle die resept van moeilikheid, moeilikheid, moeilikheid. Hier is hierdie jong man en hy sien sy sussie en sy is mooi en jong. Sy raad vir lief. Siek van verliefde. Ken jy nou? Dan begin sy kop draai, sy kop begin draai, en hy begin planne maak. Vers 3. Amnon het een vriend gehad, sy naam was Jonadab, een seun van David se broer Samma, en hy was 'n vindingryke man. Korrekte Afrikaans vir vindingryke man, is 'n man met 'n sak vol planne. Hierdie vindingryke man, vers 4. Waarom lyk jy wat een koningskind is, dag vir dag so bedruk. Want hierdie verliefdheid het van Amnon sy kop dom gemaakt, sy gesig golf gemaakt, hy wou nie meer eet nie, hy het sy eetes verloor, hy het siek geword van hierdie verliefdheid. Vertel my, is Tamar, my broer Absalom se suster, was sy antwoord, ek is verlief op haar, vers 5. Jonadab het hom toe aangeraai. Slim man, slim plan. Gaan lê op jou bed en maak of jy siek is. En as jou pa dan kom kyk hoe dit gaan, moet jy vir hom sê, laat my suster Tamar tog vir my iets te ete bring. Laat sy die ete hier by my kom voorberei, dat ek dit kan sien, want ek wil uit haar eie hande eet. Amnon het gaan lê en hom siek gaan. Die koning kom en kyk hoe dit gaan, het Amnon vir hom gevra, laat my suster Tamar toch asblief vir my 2 hartvormige broodjies. Hoor jy dit? Hulle het my dag met hartjies geliefd, is niks nie, hoor. Al van oeterjare. Hartvormige broodjies hier voor my kom bak, so dat ek dit uit haar hande kan eet. David het die boodskap na Tamar by haar woordplek gestuur. Kom toch na jou broer Amnon sy woordplek en berei dit voor. Dis die domste ding wat die pa in sy leven nog kon vertoon. Cupid, Cupid, Cupid. Ek gaan. Paars, het jy dit nog gesit? O, nie, Cupid. Dus af. Tamar het na haar broer sy huis toe gekom terwyl hy op sy bed gelegen. Sy het deeggevat en sy knie en die broodjies voorberei en sy bak waar hy dit kon sien. Maar toe sy die pan neem en dit vir hom neersit, het allemaal dit verweer op die eet, hy het beveel. Gaan julle ander allemaal weg hier van my af. Nou al sy stawe en die snek vir haar om, gaan het daar nie weg. Toe hulle weg is, het Amnon vir Tamar gesê, bring jy die posie hier na die kamer toe, so dat ek dit uit jou hand kan eet. Tamar het die broodjies wat sy gereed gemaakt het, na haar broer in die kamer gebring. Net toe sy nabij kom, om hom te laat eet, gryp hy haar vas en sê vir haar, my sister, kom lê hier by my. Dit is die korrekte Hebreëse vertaling van dit. Nee, my broer, sê sy vir hom, moet my nie opeer nie, want so iets word nie in Israel gedoen nie. Moet nou nie het waas ding doen nie. Hoe sal ek my skande kan wegsteek? En jy sal in die oog van Israel het waas wees. Bring hier, praat liever met die koning, want hy sal ons toelaat om te trou. Amnon wou nie na haar luister nie. Hy het haar gepak en haar verkrag. Maar daarna het hy haar veracht. Het 'n groot afskuw in haar gekry.
en sy afskuw was baie groter as sy verliefde. Hy het vraag sy dood. Ek kan lees die story verder. Jy is, wat het sy oor? Van mal verlief na veracht na haar. Weet jy? Haar meer nog, verachting meer nog as wat hy verlief was. Wat het gebeur? Dis wat die begeertes van jou hart die last met jou doen. Dit besit jou, dit drijf jou om die stupidste en ondenkbare staf te doen. En hoe het jy gedoen het, dan veracht jou. En soms, nou is die hele, dit noem het seks. Dit gaan door my nie. Dit gaan door die haas op die dag. Soek waar jy die connected is, om te connect, en jy soek op elke nieuwe denkbare verkeerde plek, om jy die connected net vol te maak. En jy begin by jy diep innerlijke ontevredenheid wie is, waar ek is, hoe ek is, hoe ek lyk, waarmee ek bezig is. Op die vrede daar. En dan kom die leer na my en sê, ek is op die vrede, maar as jy dit, gaan jy vervolg, gaan die leegheid weg is, om wat te vat. En dan wat jy vat, flikker, vrug. Ek niks wat die vrug moet. Maar dit, wat die belofte is, wat die leer om te kom doen, die probleem. Eet die vrug en jy sal kennis hê soos God. Jy sal soos hy wees. Ga nie oor die vrug nie, die vrug is goed. Die belofte in die leer wat bykom. En dan in die leer kan nooit door die dinge wat hy beloof. Die leer wat doen aan my leef. Hulle sê in die leer, dit wat die vols gemaakt het, wat so beautiful is, die tuin, die bome, die gras, die kiere, alles wat ons hier het, nie goed genoeg. Maar nie af. Want die leer kom en sê, jy is op dit. Dan denk jy van, kom, God het ons gebrek. Ek wil dit ook heen, want ek is nie tevrede wat hier gebeur. Ek gluk jy nie op hy onruk, wat kan goed wees, wat van sy werk. Is goed. So, dit dan. En dan tip hulle hier die vrug, en dan val als op elkaar. Die belofte, die gerealiseer. Die kennis wat die geloof het van hy, niks van hulle. Het verdacht nie, trouwens gevolg op. Amon, brand van begeerde vir die sissie. Dit wat die syne is nie, dit wat hy nie mag vat nie. Die belofte sê, man, maak plan, die vulling uit die kel. En jy sal vervulling kry. Dis wat hy soek. Ja, sy plan. Vat het, en dan veracht, en dan gewet. Wat jy sien hoe belangrijk is, dat jy vrede maak. Te vrede is, wie waar jy, wat jy doen. Wat het jy skop in die hand sê, die man jy wat jy vir jou sê. Sikkel daarmee om vrede te maak. Want ons wegspring ek, taal het al. Ek sê nie my bedoel, ons gaan dit nie doen. Ek het my voorinke, ek het my drome, ek
Ek het my gawes, ek het my talente, staan wat ek kan doen. Ek het my visie vir my lewe vir my beplan. En God se koninkryk is maar iets van die goed wat ek doen. God se koninkryk is maar een van die goedjies wat ek moet doen. So ek kan maar so lank aan die kerk, dit is so stil as van waar ek nie. Of ek gaan bid, of ek gaan doen net om die dors te kyk. Of, en ek lees my Bybel in die aand as ek reg nou nie te hoef is nie, maar as ek nog baie werk en dan spaar ek my Bybel lees tot later en ek doen eers my 30 dae, want dit is belangriker. Dit is my koninkryk, dit is my droom, dit is my toekoms, dit is my graad, dit is my geld, dit is my man, dit is my dit, dit is dit. En God se koninkryk is met die vrede wat ons moet doen. As jou lewe so lyk, dan jy nooit in die vrede, die vrede is, die vrede is, die baie is, die vrede is. Dan gaan we die volgende. God se koninkryk. En as jou hartsbegeerte nie is Here ter grond my hart en wys my wat ek moet vervat. As jou hartsbegeerte nie is Here wys my dit is my plek hier in die koninkryk en jy dit doen nie. Jy dit doen nie kan jy nooit vrede die vrede is dit is ook nie dit is die maand die paard die nog nooit vrede. Hoeveel geld het jy maar jou pas van deur vir jou van die so groot was aan jou sport en aan jou akademie? En hoeveel geld het jy spandeer aan jou geestelike lewe? Dis skerry ons maas, ons pas, ons groot maak, dit is goeie mense, ek skil hulle nie. Dis goeie mense. Maar ons is verkeerd kom. Jy moet jou koninkryk, daarom is al plekjes vir God, want doe nie dit en nou nie vrede maak met jouself, jy sê, jy het plek op huis wees en jy moet dit nooit regkry. Jy het sê, Heere, wat my plek, nie koninkryk. Hoe kom mense mense kry, wat nooit seks het nie, maar ten volle seksuele wesens is. Het selfs jou seksualiteit, nie koninkryk. Oor God, en dis hoe ek met God connect, is die enigste manier wat met God connect. Dis as ek die evangelie verskraal, tot die een sinnetjie wat sê, hy moet ek op die kering van. Nonsens. Dis een leen van die duivel. God connect, vind jou plek, sy koninkryk,
brief gee vir Jesus. Check hier. Gaan van vanaand af begin bid. Sê Here, wat is my plek? Wat doen ek? En hou aan bid tot God jou antwoord. En hoe gaan jy weet dat jy geantwoord? Jy sal weet as God jou voet daar. Voor jy dit weet, jy moet op het vraag. Enigste vier moet dat jy weet, die God. Right, as we terug naar begeert. Jy weet ek dit, die begeert. Maak die kop vol. Maak jy die mouw. Maak het in die nacht rond. Rol op die bed. En plannen beraad vir aanloop. Ek net die sisse van hom in sy kop, en ek net die ene ding wat ek daar op doen in sy kop, en ek kan niks anders dink en doen nie. Met so beplan het, met so van my die stupidste goed lang denkbaar, want sy begeerte en om besit, en om besit geneem. Ja, dit is so passend, en ek weet precies wat ek doen. Ek werk passend, ek weet so aan ons ingaan. Weet, hoe langer die daad draai, hoe langer draai jy diepe sakje, diepe, diepe, die daad draai jy soek. Ek wat sê Efesiërs 4 vers 17. In die naam van die Here doen ek 'n ernstige beroep op julle. Moenie langer soos heidene lewe nie. Hulle gedagtes lei tot niks. Hoor gou. Wat is jou gedagte wêreld anders as 'n heidense gedagte wêreld? Hy droom ook van sukses en van geld maak en van 'n aanbod en van pa word en kinders groot maak en jou gedagtes, die gaan oor wat God se koninkryk en sy toekoms vir jou nie. Gedagtes selle en met niks gebeur. Skier. Maar wat gebeur die heidene? Hulle verstand is verduister, hulle koppe word dof, dom. En hulle het geen deel in die lewe wat God skenk nie, omdat daar nekke genoeg die onkunde vol hart. Dit heel wat afgeslomp raak, en het onversadigbare drang aan ons wandige oorgeer, alles wat vuil is, het dit afgestomp geraak. Ek wil die Engels ene sê, they can't think straight, vers 19, feeling no pain. Dit gaan nie net oor jou begeerte en jou last nie, dis oor waarheen wil jou begeerte jou vat, en jou begeerte wil jou net een plek vat, en dis onderdoe, en jou doodmaak, en jou die lewe wat God vir jou geskenk het, van jou speel, en van jou wegvat. Ons is sensoriese wesens, is dit nie? Ons wil voel en proe en sien, en ruik. Dis ook my sê, dis af. Maar daarom het jy van dit. Maar dis die enigste vrug wat al vijf sint by jou vreed. Ek wil het vrees brek, ja, nie. Voel, ruik, ruik, choppie. Kan nie meer keer, nie. Kan oor die atmosfeer in die mol, die liggies, die mooie vloer, op wat in die winkel. Kan oor die pinnel van die handels. Kan oor die vloer van die rokkies. Kan oor die aanpas. Kan oor die samen met die maaitjes. Rook, ek gaan nie net oor die sigaret met die intrek en ek gaan oor die reek, ek gaan oor die vuurtjie, ek gaan oor die saamwees, ek gaan oor die sinter. Dis waarop dit gaan. En dis waar die begeerte inskoop. En as jy by toegee aan die begeerte, dan verloor jy die waardering, die appreciation, dit wat mooi is. Jy gehoek geraak met die ding, dan verloor jy het sy tuiglik daarvan, jy verstand word of jy voel nie meer. Jy sint by jou verloor jy. Op die lus, voel nie meer die wijn die kalk maak. Voel nie meer die hout die wijn. Voel jy op sy keel geraak, nie te verdoof. Die shooter, wat die sin is die shooter. Vraks dat jy in jou mond en jy hoed moet eens wat omslik. Kom doen jy dit. Verdoof jou sin te het. Verdoof. So jy gebruik dit. Totaal iets anders. Os. Die weer. Die smaak. Die voorbereiding. Weg. Die staat maar seker word
dit ek, dit ek, dit kry die, jy soek, die al minder beheer, jy word al meer vastgevang, al meer ingestirp. Wat ook al die ding is, of het nou seks is, of het drank is, of het shopping is, of het wat is, jy word meer die gat ingesuig, soos die pas. En elke keer kom die belofte na jou toe, en jy diep vreugde en jy so voel, dan doen jy dit met meer intensiteit as die vorige keer, wat jy die vorige keer nie so gevoel nie, en dan hoor jy af, dit was een been, dit was lief, en die produce, wat ek beloof het, en so met aan, laat ek nie eens kast, dat ek al verhaal is, en so ek kap een video klip, dat jy kan kry op die internet. So, kap twee, van jy rok, doen het. Kom jy achter, as ek het gedoen het, net wat was. Leef. Leef. Dit. Wat vir oomlik bevrede. Maar ek weet, wat die leem kan nie liver. Die beloof kan nie. Jou begeert die last bij jou ergens dit. Bij jou om dof te raken. Afgestoffen. Verleur. Dit is het tweede antwoord met begeert. Ek die Heere vraag, wat die hele dag van my Heere, en die been wat in my Heere leef van my huis. Die been wat my elke keer vond, met die Heere belofte, gloek om, oor achter my verlief. Kan die Heere vir die been wees. En as jy die been ontdek het, en ons ontbloot in jou leven, en jy sien om, en jy erken om, dan kan jy om vervang met die waarheid. En wat is die waarheid? Jy is Godse kind. Jy is geroep met die aarde, om in sy koninkryk te verskil te maak. Jy het gaaf as een talent gekryk en vir ons koninkryk te ver. Jy is nie hier vir alle en alle perfecte sterk. Spreek dit is, as ek hierdie pen begeer, voor ek hierdie begeerte kan los, moet ek hier nie begeer. Moet ek hier nie is. Dit is waar ons nie gaan. Ons leven is so ingestel op hier en nou, en dit wat ons bedoel in ons droom, en dit wat ons laas van thuis af groot gemaakt het, en te wees, en die aardse staf, en dis wat ons begeer, en voor ons nie op om dit te doen, en God sy koninkryk begeer, dit wat sy wil vir my is begeer nie, wil ek forever vastgevang sit in die lewe. En, jy is geroep vir soveel meer, as net om een geneer, of een reiser, of een lawyer, of een huisvrou, of een vakkenbal te wees. Christus het nie gesterf, so dat hy net die perfecte goed van die wereld kan leef. Gesterf, so dat hy die rol in die koninkryk van God kan vul en kan leef. En dit, vrede, aan jou sinde. Dit is, tweede, die is eerst die vers aangedoen, ek weet daar. Laat een van die wat, laat die een wat steel, nie meer steel. Laat hom liever arbeid, hier met sy handen die werk wat goed is, so dat hy iets kan heen, ek denk die stok is te vertaal die denkbaar die lucht die lucht. So dat hy iets kan heen om hier te deel, die wat gebrek is. Ga dan, die dief wat steel, waarmee steel? Met sy handen. Dit help nie om vir die wat deel te sê, hou op om dit te doen. Ek vertel vir my sê, hou op om dit te doen, hou uit. Kom my dit vir die wijsheid. Ek vind ek moet dit doen om dit te verblad. En dan sal ek om die eerste post is, die verbelsing te sê, sak. Dit help nie net om dit sê, hou op stil. Nu weet, wat nog verder, en hy sê, hierdie dief, waarover gaan, gaan oor sy handen, gaan oor sy sinter, dit gaan oor die adrenaline, dit gaan oor die kiek van die huis wat hy gehad het, en die goed wat hy gesteel het,
en dan volgende keer weer het meer doen, en weder doen, en erger doen, en groter goed beroof, en wat die kiek moet neemlig hou, wat er nu moet kom, en. Dan sê hy, jy bent die mis, maak die kiekje handen. Sint hy, en geef het weg. Geef het iemand wat niks heet. Denk jy dit sy kiek wees? Denk jy dit sy dat er nie meer kom? Denk jy die sint hy is betrokken? Heb jy nie meer uitgaan? Jy moet uitgaan. Nie, jy moet leer op die kerk het door afweil het iemand anders dit vat vir die armes. Nie, jy moet nie op die kerk vat, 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 want as jy daar die deel oopmaak, as jy kom breken, is dat jy ook op alle goed wat jy sien, is op alle goed wat jy hoor, is op alle goed wat jy voel, as jy die kerk uitdeel. Die sint hy het gespraak. Hy het bevrediging. Dit is die connect met mekaar. Dit sê, draai weggeef. Draai die. Ek denk dat dit nie is. So hoe connect het met mekaar? Dit het vulde mekaar met die en alles wat jy het. God die hiërarchie omgedraai. Hy is nie een leier wat boos staan met die piramide wat onder het, jy het mense onder die mede nie, of jy nou op die haak is, of jy nou net gang generaal is, of jy nou wat ook al is. Nee. Omgedraai. Jy is die leier wat onder staan en jy team die wat voor jou is. Dis hoe jy connect aan mense. Jesus sê, dan spreek sy disciples, dis die belangrijkste, die van ons genoemd, dimmel sit in die hand, en hier, my kinder sit in die ek is aan ons, ek maar, nou hoor Jesus sê, sê waarom sê jylle? Sê gaan my, daar is die tafel, en daar sit mense op die tafel en ander bedien hulle, wie is die belangrijkste? Jy is op die tafel sê, en die ander is die bediende. Dan sê Jesus, ek doe nie, ek is die bediende. Ek is die ene deel om te doen. Ek krijg my rok op en ek was hulle voete. Dis hoe jy connect met ander mense, met die ene bediende. Dit moet begeerte van jou hart wees, want dis wat jou Godse koninkryk die plek moet vind. Dis wat jou gedagtes moet bepaal, moet vol wees, dis waarvan jy nie droom, dis wat begeerte van jou hart moet wees. Iets ek vind. Of jy sulle begin met ek. Ek. So, dit, mense, sê jyre, wat vir jy nie? Om te weet, jyre, wat is op die zon? Jyre, hoe moet ek optreed? Dis wat jy is, wat jy van die haak is. Dit is hier, om nog te kunnen trek op jy. Dit is een antwoord van jou begrip. Die alledaagse staf van ons sukkel om ons zwaar te raak van ons zonde. Dit wat heel doen. Dat is koninkrijk zo. Dit wordt in die lewe in die lewe. Dit wat jy elke keer denk, elke keer van, dit is vastgevang. Dit wordt vervullig. Begin en begeer het koninkrijk van God om jou deel wat te doen. Dat jy meer moet spreken. Doe dit in praktisch. Doe dit in sint in. Doe dit in die dienst, die dienst is gevoel en zo'n kruid. Nee. Doe dit in die plaats. Doe dit op jou, doe dit op jou, doe dit op jou, doe dit. Ek is op plek oor die heren, dat ek weer moet sê. Dat die heren vir volgende 10, 15 jaar om die heren heen. Dit is die staf, wat God my voor gemaakt het, en voorbereid het, dat die bedrijf wat my verleden gebeur het. Dat is goed wat ek mis. Dat ek is gemaakt, en meer. Deel. Vind het soek. Vind het geef. En al hierdie ander goed, die vies jy, die tyd, en, en is God, dat het volgende.
hierdie sis. Sikkel. Vluit dat die hierdie gees sal wakker skrik. Of die nachte sal wakker lee. Wie vir die wakker word. Weet die enige God is bezig om te praat of die roeping te gee. Gee Heere dat ek die roeping sal leef. Ek wil dit met Heere vertrakke en ek sal blij vir die ons. Heere, jy ken ons aan dit. Jy weet waar my sikkel. Geef ons een nieuwe toekomst. Geef ons een nieuwe uitdaging. Geef ons een plek in die koninkrijk. Ek wil vol maak. Hoe meer die sê, ruk ons wakker. Wakker vir ons die vouwige gesikkel van ons staan. Geen ons het bedoel. Blijk dit, die sê maak.